Hallo, jy is baie welkom by ons gesamentlike Pinksterdiens. Kan jy glo, ons is nou al by die 8ste geleentheid. Jesus nooi vir jou en vir my, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Amen. Liewe medegelowige, genade, barmhartigheid en vrede, van God ons Vader, in die Here Jesus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Vriende, ons tema vanaand is, volg die voetspore van Jesus, en jou lewe draai al hoe meer om diens. Ek het hierdie skoene saamgebring, sien jy die skoene? En ek wil sommer dadelik vir jou vra, is jy bereid om in iemand anders se skoene te gaan staan? Ons gaan vanaand uit 2 gedeeltes saam lees. Ons gaan 'n gedeelte lees uit Johannes 20 vers 21 en dan uit Lukas 10. Voordat ons saam lees, kom ons maak eers oop toe, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons nou in U teenwoordigheid kan wees. Want U het ons self gesê, waar 2 of 3 in U naam by mekaar is, dat U daar is. Here, ons is hier met 'n verwagting. Daar reeds hierdie Pinkstertyd vir ons geseën. En daarom bid ons dat U nou self deur die woord met ons sal gesels. Heilige Gees, U wat binne in ons woon, wil nie hierdie woord vir ons duidelik maak nie. Dankie dat ons dit mag vra in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Vriende, Johannes 20, daar vers 21, daar lees ek die volgende woorde. Dis Jesus wat in die woord is, dit is nadat hy opgestaan het en sy disippels verskyn het. Dan sê hy vir hulle, vrede vir julle, ek sê weer vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En dan gaan ons ook 'n gedeelte lees uit Lukas 10. En vriende, Lukas 10 begin mos met die 72 mense wat deur Jesus gekies word en uitgestuur word. Nou die 72 sê vir ons, dit verteenwoordig die hele wêreld. Nou hulle word uitgestuur met 'n baie dringende boodskap. Jesus sê baie duidelik vir hulle, gaan nou. Maar hy sê ook vir hulle is totaal, geheel en al afhanklik van hom. En dan kom die gedeelte wat ons gaan lees. Dit is nou uit vers 25. Daar die opskrif sê die barmhartige Samaritaan. Ek begin met die vraag wat die wetgeleerde vra, eintlik of Jesus vas te vra, hy vra, wat moet hy doen om die ewige lewe te kan verkry? Dit is 'n belangrike vraag, want dit handel oor die ewige lewe. Nou vriende, kom ons lees, hoe antwoord Jesus dan? Daar was 'n wetsgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan daar in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Vriende, net te loops. Ons kan dit mos nie uit ons eie uitdoen nie. Daarom is dit so wonderlik dat 'n mens uit genade gered word. Hier antwoord die wetgeleerde dan, hy sê, jy het reg geantwoord. Want dit is 'n aanhaling uit Levitikus uit en Deuteronomium. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde by homself handhaaf en vra vir Jesus, en wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in, deur te sê, toe 'n man eenmal op pad was van Jerusalem af na Jerigo toe, het rowers hom aangeval, het hom kaal uitgetrek, hom geslaan en hom half dood bly lê, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy verlangs verby. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook verlangs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na die herberg toe geneem en hom daar verder versorg.
Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hierlands terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste aan hom wat onder die robbers verval het? Die wetsgeleerde antwoord, die man wat aan medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan maak jy ook so. Liewe vriende, ek lees in Markus 4, daar lees ek dat Jesus sê, kom hier, kom saam met my, en ek sê julle vissers van mense maak. So begin die disippels se pad dan saam met Jesus. Ek wonder of jy onthou, ons het hierdie diens mos ook begin met die woorde waar Jesus sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Kom, sê Jesus. Die Message Bybel sê oor Matteus 11, sê, come to me, walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitted on you. Keep company with me, and you will learn to live freely and lightly. Wat hoor ons? Jesus se woorde laat my dink aan 'n diensopleiding of soos vakleerlingskap. Nou weet jy mos hoe werk dit met vakleerlingskap of 'n diensopleiding. Aanvanklik kom jy net en jy kom kyk wat doen die kenner. Jy loop saam met die kenner, doen saam en later word jy vertrou om dit ook te gaan doen. En dit is wat ek van Jesus hoor. Jesus sê, kom saam met my, kom loop saam met my en kom leer by my. En vriende, dit is disippelskap. Iemand het gesê, Jesus het ons nie geroep om Christene te wees nie. O ja, dit is so, en dit het ons Sondagoggend ons gehoor, dan Handelinge 11. Daar in Antiochië is die Christene mos, of die gelowiges mos Christene genoem, wat eintlik maar 'n bynaam was, wat wil sê, dit is die manier waarop hulle gelewe het. Nie, hulle was bekend as volgelinge van Jesus, of dan mense van die weg. Jesus roep mense om hom te volg, om by hom te leer. Nou sou mens kon vra, hoe leef ek nou as volgeling, as 'n disipel, in veranderende tye, en tye soos hierdie waarin ons vandag leef. Nou vriende, dis het Jesus mos, toe die wetsgeleerde vir hom 'n vraag vra, maar wie is my naaste? Het hy geantwoord met 'n storie. Maar Jesus het dit dikwels gedoen. Jesus het dikwels baie belangrike dinge probeer verduidelik aan die hand van 'n storie waarmee hulle self kon vereenselwig. En sien, die mense het geweet van die stukkie pad dat tussen Jerusalem en Jericho. Hulle het geweet dit is 'n plek wat gevaarlik is. Het geweet daar's rowers en partykeer ook selfs wilde diere. Mens loop nie daai pad as jy nie moet nie. En as jy dit dan moet loop, dan loop jy dit verkieslik ook nie alleen nie, want dit is 'n gevaarlike pad. Nou ek gebruik Jesus hier die baie bekende voorbeeld. Ek sou amper kon sê, dit is ook 'n aktuele storie van 'n rower wat 'n arme man aanval, of daar aanrand. Ons ken nie sy naam nie, maar ons weet dit is 'n man in nood. Dalk was dit sy eie skuld, dalk was hy selfs onverskillig. Maar dan lees ons, Jesus vertel, gelukkig kom daar iemand. Eers kom daar die priester, en toe 'n leviet. Mense wat weet van die Here. Mense wat op 'n manier betrokke was by die kerk. Hulle sien hierdie man in nood. Wat doen hulle? Ja, jy het reg gehoor, hulle loop aan die ander kant verby. Hoekom? Dit word nie vir ons gesê nie. Daar word selfs ook nie vir ons gesê wat die rede ook al was. Die punt is, hulle het nie iets gedoen aan hierdie arme man se probleem nie. Hulle het hom nie gehelp nie. Nutteloos.
Daar is mos in ons dag baie mense in nood. Of dit is kosnood, of dit is dat hulle aangerand word, of dit is werkloosheid, of dit is verslawing, of dit eensaamheid is, wat ook al. Daar's baie mense waarvan ek en jy weet wat in nood is. Mense in ons dorp, met wie dit nie so maklik gaan nie. Maar ons kan nou dalk bekommerd wees daaroor. Die vraag is, wat doen ek en jy daaraan? Hierdie priester en leviet het gesien hier's 'n man in nood. Een of ander rede, stap hulle toe, aan die kant verby. En dan kom toe nog iemand, verrassend, so Samaritaan. Hy is maar net op pad, iewers heen. En op sy pad, sien hy wat aangaan. En anders as die priester en leviet, gaan hy nader en hy doen iets. Wat maak die verskil? Jesus sê, hy het hulle gesien, die ander het ook gesien, maar hy het hulle innig jammer gekry. Weet jy, dat die Griekse woord, wat ons vertaal met innig jammer kry, die Engelse woord is dan compassion, kry ons net 3 keer in die Lukas evangelie. Die eerste keer word het gebruik vir Jesus, toe hy die weduwee sien wie se seun, wat haar seun verloor het. Die tweede keer wat ons dit in Lukas evangelie kry, is by die gelykenis van die verlore seun, waarop vir ons vertel word van hierdie pa, wat sy seun innig jammer gekry het. En dan die derde keer kry ons nou hierso, by die Samaritaan. Wat sien jy? Ons sien, dat hierdie Samaritaan, maak soos Jesus. Ons sien dat hierdie Samaritaan hart het soos die Here. Ons sien dat iets in sy lewe gebeur. Maar daar was lang terug 'n liedjie. Love changes everything. How we live and how we die. Nou weet ek, dis nie bedoel as 'n geestelike liedjie. Maar weet jy wat? Jesus se liefde, sy liefde vir my en vir jou, het mos my en jou lewe totaal kom verander. Paulus sê, dis die liefde van Christus wat ons dring, omdat ons tot die insig gekom het, dat Jesus sy lewe vir ons gegee het. Ons word gedring deur die liefde van Christus, ons is so dankbaar. Innig jammer gekry. Weet jy, die Bybel is nogal duidelik, hy's ernstig oor hoe om op te tree teenoor mense in nood. Ons sal kan sê, behandel die wat in nood is, soos jy Jesus sou behandel het. Dis Bybels. Matteus 25 sê vir ons, daar vertel Jesus, eendag gaan daar vir ons gevra word of gesê word, ek was honger en ek was dors. En jy het vir my gehelp. Behandel die wat in nood is, soos jy Jesus sou behandel het. Ja, ons volg vir Jesus, wat nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien. Ons volg vir Jesus, waarvan ons lees in Johannes 13, dat hy vir ons tot die uiterste toe liefgehad het. Vriende, Jesus het nie iets net kom gee nie. Jesus het homself kom gee. Dit was moeder Teresa wat op 'n dag gesê het, ons kan nie groot dade doen nie, maar slegs klein dade met groot liefde. Daar is die waar storie, die storie wat Colin Smith vertel, hy is 'n predikant hier in Gauteng. Hy vertel van die man met die naam Tebego. Tebego was in die kindersel daar in G7 van die sentraal gevangenis. Toe hom die eerste keer ontmoet het, was Tebego het hom gekry daar aan die een kant van die sel. Dit was Ramadan tyd, soos ook nou maar wat, was dit Ramadan tyd en hy was besig om te bid, so mens kan aflei, dat hy van kleins af groot gemaak is as 'n moslim.
En so het hulle gereeld by hierdie kindersaal gekom, en so het hulle gereeld dan ook met die Bego gepraat, en op 'n stadium sê hulle vir hom, hy is deel, hy hoef nie deel te word nie. En so kom kuier hulle gereeld vir hom, en hy voel hy is deel, en toe op 'n dag, toe hulle weer kom kuier, toe het die Bego so kruisie op 'n hangertjie hier voor sy bors. En hulle vra toe vir hom, maar te Bego, wat het gebeur? Toe sê hy, die mense van Jesus het vir my kom kuier. Die mense van Jesus het my kom deel maak van hulle groep. Die mense van Jesus het in my belang gestel. Ek wil ook hierdie Jesus volg. Terug na ons skrifgedeelte, dit is nogal interessant. Jesus se vraag in vers 36. Vers 36 vra Jesus dan die vraag waar hy dan vra, wie van hierdie drie is volgens jou die naaste aan hom wat onder die rowers geval het? Wie van hierdie is drie? Dis nou die priester, dis nou die leviet of die Samaritaan. Was vir hierdie man 'n naaste? Vraag is, vir wie is ek 'n naaste? Aan wie, sê Jesus, moet ek medelee kom bewys, mercy betoon? Dit is die mens wat op my pad kom, wat in nood is. As ek daai mense sien, wat maak dit in my? Ons het gehoor dat die priester en die leviet wat van die Here weet, wat diens gedoen in die kerk, het aan die kant verby gegaan. Ons het ook gehoor van die Samaritaan, wat hom innig jammer gekry het. En is jy iemand wat die nood raak sien, en hulle innig jammer kry? Is jy bereid om in iemand anders se skoene te gaan staan? Deur hulle oë te kyk en hulle te probeer verstaan, hulle storie te verstaan. As die hartseer waar verhaal van die vrou wat vir haar huishulp die Vrydag sê, jy moet asseblief môre, dis die Saterdag vroeg inkom, want ek kry belangrike gaste, en ons moet ons huis mooi maak, regmaak vir die belangrike gaste. En toe kom Saterdag, en die huishulpie is nie daar nie. Dit raak 8 uur, 9 uur, en toe kom daag die huishulp eers 10 uur op. En toe is die vrou van die huis verskriklik ontstel, en sê, maar het ek jou dan nie so mooi gevra gister, dat jy sal vroeg kom nie. Dis 'n belangrike dag vir my, en die huis moet skoon wees. Toe die huishulp het maar net weer haar voorskootjie aangetrek, en die huis begin skoonmaak. Dis later het die vrou van die huis agtergekom, 'n tragedie het die huishulp vroegoggend getref. Haar dogter is vroegoggend oorlede. Sy het nie in daai huishulp se skoene gaan staan en probeer verstaan en deur haar oë gekyk nie. En daarom was daar nie innige meegevoel en medelee nie. Ek lees iemand skryf, hy sê, people don't care how much you know until they know how much you care. Ja, in my lewe was daar baie jare terug, ek was nog op skool, oom Volg. Hy was my sonnaskoolonderwyser, vandag praat ons van kategeet. My sonnaskoolonderwyser, en dis my voorlaaste jaar, dit is maar ons daarvoor gepraat het, voorlaaste jaar voordat jy na die week toe gaan, was hy my sonnaskoolonderwyser. Hy was nie ryk nie. Hy het in 'n baie klein huisie maar gewoon. Ek onthou glad nie wat hy vir ons in daai jaar geleer het nie, maar wat ek onthou is sy omgee. Sy omgee vir ons. Dink jy? Ons leef in 'n veranderende wêreld. Ons leef in 'n wêreld waar daar baie nood is. Nood het ons verskillende gesigte, nie waar nie. Sien ons dit raak. Dit is innig jammer vir iemand wat in nood is. Maar ja,
Dit gaan verseker van jou en my iets vra. Wie kom elke dag op jou pad? Hoe behandel ons mense in nood? Behandel ons hulle soos wat ons vir Jesus sou behandel het? Ons is volgelinge. Ons is disippels van Jesus. En Jesus se woorde daar in Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, is ook op jou en my van toepassing. Vriende, Jesus het kom mens word. Hy het in ons skoene kom staan. Hy het saam met mense geloop. Bybel vertel, hy het selfs gehuil. Hy het hulle innig jammer gekry. Hy is hulle lief tot die uiterste toe. Hy verstaan. Verstaan as hy swaar kry. Verstaan as mense vir ons drop. As mense ons beledig. Hy het in ons skoene kon staan. Hy het ons nood raak gesien. Nie net ons sonnenood nie, maar vir Jesus is die hele mens belangrik. Mense kom som, Jesus het kom dien. Jesus het kom omgee. Hy het nooit gesien en niks al gedoen. Vriende, sien ons die nood raak rondom ons. Ons moet vir die Here vra, Here, help ons om raak te sien. Raak te sien die mense in nood wat op ons pad kom. Maak nie saak wie hulle is nie, maak nie saak hoe hulle in die dood gekom het nie. Vriende, dit moet ons hart aangryp, sodat ons iets daar sal doen. Ek wil vir jou vra, elke keer as jy jou skoene aantrek, dink aan mense in nood. En vra die Here, hoe kan ek vir hulle 'n naaste wees? Iemand met 'n hart wat omgee, medelee, met mercy betoon. Matteus 25 sê vir ons baie duidelik, behandel die wat in nood is, soos jy vir Jesus sou behandel het. En jy is disippels, volgelinge van Jesus. Amen. Kom ons raak net 'n paar oomblikke stil voor die Here. Hemelse Vader, ons leef in 'n land waar daar baie mense is wat in nood is. Here, ons is alreeds bewus van 'n klomp mense wat nie genoeg kos het nie. Wat soms in haglike omstandighede woon. Mense wat hoop verloor het. Wat sommer net langs die pad voel hulle het uitgeval. Here, ons leef in 'n land waar daar mense is wat eensaam voel. Ons leef in 'n land waar ons bejaarde mense daar in die seniorhuise nie kan uitkom nie en alleen voel. Here, ons wil vra dat U vir ons oë sal gee wat sien. Maar Here, ons wil nie aan die ander kant gaan verbystap nie. Maak ons verskilmakers, mense wat nader kom, wat in iemand se skoene gaan staan, tyd afstaan en regtig help en nie net daaroor praat nie. Here, ons harte seer in die dorp. Maar Here, vandag is een van die besonderste mense wat U vir ons geleen het, begrawe. Here, dankie vir Mary Ann, plaatjies van Nuffel. Dankie vir die impak wat sy op baie mense se lewens gehad het. Dankie dat sy ma was vir 'n klomp mense. Ons, as 'n gemeenskap van gelowiges, in die besonder dan vir Dawid en sy familie in die opdra,
Wil U nie self troos nie. Here, baie dankie dat U juis vir ons geroep het in 'n tyd soos hierdie. Ons weet, Here, dis dringende tye. Ons moet nie eers gaan staan en uitstel nie. Ons moet dit nou doen. Here, hierdie nood is so groot dat ons suiwer afhanklik is van U. Dankie, Here, dat juis in Pinkstertyd ons kan weet dat die Heilige Gees in ons woon, wat vir ons herinner aan Jesus se woorde, wat vir ons troos, wat vir ons help om meer en meer soos Jesus te leef. Here, help ons om ook raak te sien waar die besig is om te werk. Dankie dat ons kan getuies wees van die wonderlike dinge wat reeds besig is om te gebeur, ook in ons dorp. En daarom, Here, wil ons weer eens vir U kom sê, hier is ons. Gebruik U vir ons. Amen. Vriende, ek wil dan ook vir jou 'n mooi dag toewens. Mag die Here vir jou, U huisgesin ryklik seën, vir jou en jou familie. Maar ek wil nou ook bid dat die Here vir ons as land sal seën, vir Suid-Afrika. En ons leiers sal seën. Ontvang nou die seën van die Here. En dan leef ons in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons almal wees en by ons bly. Amen. Totsiens.